Goeiemorgen van my kant af, baie welkom by Collage. En dankie dat jy die ochtend saam met ons deel. Dit is altyd wonderlik om as gelowige saam te kom en God te eer. En mag jy een wonderlike diens en mag jy iets ervaar van Godse goedheid en ook sy guns vir jou en die feit dat hy vir jou verskriklik lief is. Kom ons staan saam, voordat ek vir ons een gebed doen, groet net die mense so rondom jou. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie dat ons as vriende en familie kan saam wees om u naam te eer. Van reg oor die wereld, Heere, en vandag mense wat na hierdie diens kyk, ons eer u daarvoor. En ons begeerte is om u te verheerlik, om u naam groot te maak, Heere, en dat ons lewens anders sal wees wanneer ons hierdie diens verlaat. Heilige Gees, ons nooi u uit om met ons te deel en die woord vir ons oop te breek. Amen. Amen. Hello.
generatie. Dat jy na die ou langs jy toe draai en sê, ek is die nieuwe generatie. En as hy niks terug sê nie, dan sê jy vir hom, jy ook, of jy dit nou wil of nie. Want daar's 'n nieuwe generatie in ons land. Hulle glo in Jesus, hulle glo in sy naam. Daar's 'n nieuwe generatie. Hier kom ons, hier kom ons, een nieuwe generatie. O Heer my God, as ek in eerbied wonde, en al u werke elke dag landskap, die son en maan, die aarde sterre wolke, hoe u dit elke dag so dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam. Dan moet ik jij, dan moet
te zien. Want door die hele skepe klink dit saam. Hoe heerlijk hier die grote naam. Dan moet ek jy, my redder en my God. Hoe groot is hier? Hoe groot is hier? Wanneer die hele skepe klink dit saam. Heerlijk hier, die grote naam. Hoe heerlijk hier, die grote naam. Hoe heerlijk hier, die grote naam. Your light broke through my night, restored exceeding joy. Your grace fell like the rain and made this desert live. You have turned my morning into dancing. You have turned my sorrow into joy. You have turned my morning into dancing. You have turned my sorrow into joy. Your hand lifted me up, stand on high. Your praise rose in my heart and made this valley sing. You have turned my morning into dancing. You have turned my sorrow into joy. You have turned my morning into dancing. You have turned my sorrow into joy. This is how we overcome. This is how we overcome. Loof die volgen. Heer, ons maak net die naam groot. Heer, het gekom en het weggevat wat seer maak. En daarom kan ons voor u dansen. Daarom kan ons voor u sing. Vir u sing. Ek weet verseker
Jesus lief. Hy het my sonde, hy liefde vergeef. Ek was verlore, maar die sy daar nou vrede in my gemoed. Hy is my leidsman, hy laat my leer. Hy is oorwinnaar, hy is die deur die Heilige Gees, dat ons net in hierdie oomblik net 'n bietjie stil staan en ere gee aan God. Jy weet, daar's 'n ding wat Dawid op 'n stadium gesê het vir Goliat. Hy het gesê hy gaan Goliat oorwin sodat die hele wêreld kan weet dat Israel 'n God het. En vanoggend wil ek hê jy moet weet, jy het 'n God. Jy dien 'n lewende God. Besef jy dit? Daar is baie mense in die wêreld wat voor gode neerval, wat nie ore het wat kan hoor, wat nie 'n mond het wat kan spreek, wat nie hande het wat iets kan doen nie, maar jou God kan iets doen. Rudy, wil jy nie net sommer gou vinnig na vore kom nie? Ek wil net sommer so een getuienis. Waar's Rudy? Ja, Rudy, kom vinnig na vore. Ek wil net hê jy moet hoor wat het die Here vir hom in hierdie afgelope week gedoen. En vanoggend wil ek jou geleentheid gee om jou vertroue in die Here te plaas vir 'n aspek in jou lewe waar jy net nodig het om te weet dat jy 'n God het. Daar's kort tye in ons lewe waarin ons herinner word dat ons maar net 'n mens is. 'n Mens wat breekbaar is, wat stikkend kan raak, wat foute kan maak, wat siek kan word, wat deur moeilikheid en
slechte omstandighede kan gaan. En dit is een tijd soos daardie dat jy moet hoor dat jy een God het. Nou weet hoe jy kan draai en kan vraag, Heere, help my. Rudy, vertel vir ons kortliks, wat het die Heere vir jou gedoen in die afgelopen week? Wel, ek kan net beaam wat Ernst nou gesê het. Ek het 1 December een betonmuur verhoog en hier in Februari te vraag my seun, wil ek nie sy betonmuur ook verhoog nie. Dit is net ek en een arbeider. En hier in Maartman, toe sien ek hier sy liesbreekknop. En ek dadelijk sê ek, jy is by die verkeerde adres. En, so gebeurde dat Ernie vraag vir my so, sondag 2 weke terug, hoe gaan het met jou? Sê ek, nee, goed, ek het net hierdie probleem van die liesbreek. Hy sê, kom ons bid vir jou. Sommige in die portaal bid hy vir my. En ek is nog steeds daarop ingesteld, dat dis met die verkeerde adres. En so gaan ek aan, dan word die knop groter, dan sy weg vir 2 dae, dan kom hy terug. En nog steeds sê ek, jy is by die verkeerde adres. En ek is lief om vir Here teken te vraag. En verlede saterdag, toe ry ek, en ek kyk so in die lig, en ek sien Jesus se gesig. Want ek vraag vir die teken, sy hare was so goudkleurig, en hy tel sy hand op, en hy gee my glimlach, toe weet ek, ek is genees. En maandag het ons gemeenskap ete hier gehad van allemaal wat betrokken is by die bediening, en ek sê vir Ernig, ek is genees. Hy sê wonderlik, ek moet kom getuig, ons God is groot. Ek is genees. Ja, jy weet, daar's dinge waaroor jy baie onseker kan wees in die wereld, jy weet. Job is een van die mooiste boeke, sekerlik in die Ou Testament. En dit is hierdie story van een ou wat hierdie verskriklike moeilike goed in sy leven gaan. En die hele boek Job gaan eintlik oor sy vriende wat met Job redeneer het oor hoekom gebeur slegte goed met goeie mense. Misschien het jy al die vraag gevra, hoekom gebeur slegte goed met goeie mense? Mense wat die Here dien en ken en soek. En op een stadium in die boek Job, roep Job uit en hy sê, ek weet, my verlosser leef. En as daar iets is wat jy kan weet vir oggend, is dat jy een God het, en dat hy leef, en dat hy een werklikheid is. En ek voel sommer net in hierdie moment van hierdie diens, terwyl ons hierdie lied nogmaal gaan saam sing, as jy vir oggend, maak nie saak wat 'n behoefte jy het vir oggend nie. As jy iets het waarvoor jy na die Here toe wil draai vir oggend, wil ek jou nooi, terwyl ons hierdie lied nogmaal of 2 gaan saam sing, kom stap uit hier na vore. En mense gaan om jou kom staan en saam met jou die Here vertrou vir redding, vir genesing, vir verlossing, vir herstel, vir verandering, vir 'n deurbraak, vir wat het ook al mag wees vir oggend in jou lewe. Neem vir oggend die geleentheid en kom stap net uit in geloof en in vertroue en weet dat jy het 'n lewende God en hy sal jou nie begewe en verlaat nie. Maar jy het nodig om hom te vertrou. So kom ons sing hierdie lied weer saam en neem die vrymoedigheid volgens. Stap uit jou sitplek uit en kom staan hier voor en die Here gaan vir jou ontmoet vanmôre. Dankie. Ek weet verseker dat Jesus leef. Hy het my sonde verloren, maar deur sy bloed is daar nou vrede hier in my gemoed. Hy is my leidsman en hy laat my oorwinnaar. Hy is die Heer. Selfs as ek struikel en het berou, sal
vrijwilligers of van ons leiders achter elke persoon kom staan. Wil jy iemand met alleen staan? Is nog iemand alleen hiervoor? Kom staan iemand achter haar volgend. Jakobus sê die gebed van regverdigheid het een krachtige uitwerking. Het is dier gebed wat God in actie komt. Dat God zijn hand op iemand zijn leven plaatst. En ik wil hier dat niemand alleen staan, nie, elke persoon iemand achter hulle. En kom ons samen zijn gemeente bid samen. Here, U leef. Jesus, U het gesterf aan een kruis, maar het opgestaan uit die dood. U het die macht van die graf, die dood en die hel oorwin. En omdat U opgestaan het uit die dood, Here, opgevaar het naar die hemel, die Heilige Geest uitgegiet het op die aarde, Here, daarom kan ons met vrijmoedigheid naar U troon kom, wat een genade troon is. En ons kan ons handen op hierdie mense lee. Here, ons het die idee wat elke van hulle omstandighede behels nie, maar ons weet een ding, my verlosser leef. Hierdie persoon se verlosser leef, en U is die een, Here, wat gezond kan maak, wat kan herstel, wat kan bevry, wat kan verlos, wat kan genees, wat omstandighede kan verander, wat financiële voorspoed kan gee, Here, en wat hierdie mense ook al nodig het volgend, Here, wil ek bid dat die voordele van dit wat U aan die kruis gedoen het, nou na hulle lewens toe sal kom, Here, dat hulle lewens anders sal wees, omdat hulle verlosser leef, en omdat hulle die verlosser in hierdie kerkgebouw vanochtend ervaar het. En so seën ons elkeen van hulle in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. En ons allemaal sê, amen, ja, laat het so wees. Dankie, baie dankie, baie dankie, baie dankie. Kom deel met ons wanneer die Here jou ontmoet. Dit is so krachtig om te hoor, wanneer die Here iemand zijn gebed beantwoord. En jy die getuienis dra daarvan dat ons een God het, en dat hy antwoord, en dat hy lewe, en dat hy die verskil maak. Ek denk nie, dat is een tyd ooit soos nou, wat ons God nodig het. Jos, dankie. Ik ga gewoon naar die offerande en dan kan ons aangaan. Kom ons eer net die Here vir dit wat hy doen. Kom ons gee hom 'n hande klap, ons eer hom vir hoe hy mense se lewens aanraak. Dit is wonderlik en ons gee vir jou geleentheid om die Here te eer met jou tiende en jou bydra. Mag jy jou ryklik seën, soos jy ook saad in die grond sit en mag daai saad vir jou 'n oes oplewer. Ek wil net so paar, terwyl hulle opneem, net dalk so paar praktiese afkondigings maak. Wat belangrik is, julle het gehoor, Dr. Isaac Burger is die 12de Augustus hier, nou moet julle mooi luister, hy is nou dinsdag die 31ste Julie, is hy hier so 10 uur die oggend, by die jubeljare geleentheid, maar dan ook die 12de Augustus gaan hy die oggenddienst 9 uur waarneem. Dr. Isaac Burger, en dan wil ons net weer een bietjie onder julle aandag bring, ons het einde van die jaar, 1 tot 12 oktober, het ons 'n Israel tour, so as jou situasie dalk verander het, is jy welkom om nog by ons aan te sluit, daar is nog plek, en jy kan net met my na die diens gesels vir bietjie meer inligting, as jy daarin sou belangstel. En dan gaan ons, julle het gesien die manne gebed, so dit is, ek wil net bietjie meer sê daaroor, dit is nou vir 3 donderdae nog, buiten die vakantiedag, die 9de gaan ons nie bid nie, maar hierdie donderdag wat kom, 5:30, kom ons by mekaar, ons bid vir so, ons sal 5:45, sal jy klaar wees met 'n koffie on the go, maar dit is belangrik dat ons as manne sal opstaan, en sal bid vir ons gesinne, vir ons gemeenskap en so. En dan ook net wat die vanaandse kursusse aan betref, daar is kindertoesig, so van 6 tot 7 is daar kindertoesig, as jy dalk 'n kursus wil bywoon van 3 jaar tot en met 10 jaar, is daar kindertoesig sondag aan tydens die kursusse, en ek dink dit is min of meer dit, jy het gesien Light Up the Night, dit is 'n gebedsuitreik, wat plaasvind volgende sondag aan 6 uur, terwyl die kursusse aan is daar selfde tyd, gaan ons saam met die Engelse diens in die gemeenskap strategies bid, en een gebedsuitreik hê. So julle is baie welkom om daarby aan te sluit. Daar is 'n lys by die iDesk. Baie dankie.
Daar sê, baie, baie dankie. Ek gerus jou Bybel oopmaak by Efesiërs 2 vers 10. En ons praat in hierdie reeks van boodskappe oor juist bestem tot betekenis. God het 'n plan met jou lewe. En het is so belangrijk dat jy nie Godse plan vir jou lewe misloop nie. En ons het verlede week gepraat daaroor, en as jy verlede week nie hier was nie, kry asseblief die boodskap. Op mykerk.com, kry die woord, want het is belangrijk dat jy ook sal hoor dat daar een groot verskil is tussen een suksesvolle lewe en een betekenisvolle lewe. Nie allemaal wat suksesvol is, leef betekenisvol nie. En dit is so belangrijk dat jy sal verstaan dat God het jou bestem tot betekenis. So, vanoggend se woord gaan oor die waarde van jou lewe. En ek wil hê jy moet vanoggend konnekteer met die gedagte van die waarde van jou lewe. Wat is die waarde van jou lewe? En ek wil hê jy met 'n bietjie diep daaroor nadink. Wat is dit wat jou lewe waardevol maak? Wat gee aan jou bestaan waarde? En julle sal onthou in die afgelope 2 sonde dat ek dit gesê, dat navorsing is gedoen, en dit is bewys, reg oor die wêreld heen, dat die nommer 1 oorsaak vir selfmoord is. Mense wat voel dat hulle lewens niks beteken nie. En selfmoord gebeur nie net onder mense wie se lewens reg uitwerk, wat, amper wil ek sê, wat onsuksesvol is nie. Daar is baie mense wat selfmoord pleeg, wat baie geld het, wat 'n groot lewe het, maar toch in hierdie groot lewe voel hulle lewe nie betekenisvol nie. En gereeld kom mense na my toe en sê, Ernig, ek kan nie doen wat ek nou op hierdie stadium in my lewe doen nie. Dit voel nie of my lewe iets beteken nie. Wat is die waarde van my lewe? En God het ons so geskape dat ons hierdie behoefte in ons harte en lewens het om waarde in ons lewens te kry. En ek wil begin by Efesiërs 2 vers 10 in die Nuwe Lewende Vertaling waar Paulus hierdie woorde sê. Hy sê, want ons is God se handewerk. En dit is die skrifie waaroor ek vanoggend met jou wil praat. Net daai een sinnetjie. Ons is God se handewerk. Hy het ons in 'n eenheidsbank met Christus Jesus so gemaak, dat ons die goeie werke wat hy vir ons bestem het, kan uitlewe. Hierdie skrifgedeeltekie, hierdie klein versie, is die vers vir ons reeks, wat ons diep in jou hart wil wegbere. Die vers wat vir jou verskriklik belangrik moet word. Die vers wat jy moet leer, die vers wat jy in jou kop moet hê. Want jy sien, in hierdie vers is daar 'n groot geheim opgesluit. En die geheim lê eintlik in 'n klomp aspekte van daardie vers, maar net daai eerste sinnetjie sê, want jy is God se handewerk. Het jy dit geweet? Jy is God se handewerk. Miskien kyk jy partykeer in die spieël na jouself, dan skrik jy vir jouself. Wonder jy maar wat is dit? Dit wat jy daar sien is God se handewerk. Dit's 'n diep intrinsieke waarde aan wie jy is. Al voel jy partykeer nar vir jouself, al kyk jy partykeer na jou lewe en wens jy dit weg. Jy is God se handewerk. Nou wat baie interessant is, in daardie woordjie handewerk, in die Grieks is dit die woordjie poema, wat eintlik, dis waar die woordjie poem vandaan kom. Jy is God se gedig. Jy is God se gedig. Weet, as ek nou dink aan die paar digters wat ek ken, hoe noukeurig hulle 'n gedig skryf, waar hulle woorde kunstig gebruik om 'n sekere idee uit te spel. Is God ook 'n digter en jy sy gedig? Dis eintlik wat Paulus hier sê. En daar is iets belangrik daarin dat jy moet glo dat jy God se gedig is. As jy nie glo dat jy spesiaal is nie, is jy op 'n baie slegte plek in hierdie wêreld. En wanneer ek sê dat jy spesiaal is en dat jy waardevol is, dan bedoel ek nie 'n een of ander motiveringsding wat jy nou maar net vir jouself in die spieël moet sê nie. Ek bedoel dit met rede.
Want wanneer jij vergeet dat jij speciaal is, wanneer jij vergeet dat God een plan het met jou leven, wanneer jij vergeet dat God jou als waardevol beschouwt, beland jij in die struik van die duivel. Nou, ek onthou, daar was oomie wat lang terug geleef het, hy was deel van die gemeente jare terug, en sy naam was oom Pierre Leroux. Hy was eindelijk, met die stichting van die gemeente was hy daar, maar oom Pierre Leroux het altijd een ding gesê, hy het gesê, as jy dink jy is een worm, gaan die duivel met jou visvang. Ek sal dit nooit vergeet nie. Want ek bedoel, ek het op een stadium gevoel, die stelling moes eindelijk in die Bijbel gestaan het. Dit voel vir my Bijbels kwaliteit. Dit kon een skrifie gewees het. Want die stelling is so korrek. Die oomblik as jou gedagtes na een plek toe gaan waar jy begin dink, jy is niks. Dat jy een ongeluk is. Dat jy een fout is. Dat jy nie moes gewees het. Laat jy maar net die skepping is van een pa en een ma. Wanneer jy begin dink dat jou leven, die waarde van jou leven is die som totaal van jou gevoelens van depressie en van vrees en van angst, dan word jy letterlijk een instrument in die hand van die duivel. En dit is wat die duivel wil hê, jy moet glo. Ons leven in een wereld waarin een mens sy waarde verloor. 7,6 biljoen mense leef op die planeet aarde. Dit voel half asof daar te veel mense op aarde is. Asof mense disposable kan raak. Ek het nou die aand in die woordskool, het ek een ding gesê, dit was my verskriklike ervaring in Kenya, toe die nuus deurkom in Kenya, van wat nou tans in die DRK gebeur. Die waarde van een mense lewe in die DRK nou, in die Congo nou, is niks. En ek wil vir 'n oomblik met jou praat oor wat God oor jou sê. Hoe God oor jou voel, nie oor die wêreld nie, maar oor jou voel vanoggend in hierdie kerkgebou. En miskien sê jy, maar ek voel nie goed oor myself nie, want kyk hoe lyk my huwelik, kyk hoe lyk my besigheid, ek voel nie suksesvol nie, ek voel waardeloos. Maar ek wil hê jy moet vir 'n oomblik in fokus vanoggend in hierdie diens, oor hoe voel God oor jou? Hoe dink God aan jou? Wat is dit wat in God se hart aangaan, wanneer hy na jou kyk vanoggend in hierdie kerkgebou van Collage Gemeente? En een van die mooiste skrifgedeeltes wat dit sekerlik vir ons vertel, is Psalm 8. En jy kan gerus jou Bybel oopmaak by Psalm 8, waar Dawid, dis 'n Psalm van Dawid, en hierdie skrifgedeelte word ook deur die skrywer van die Hebreërsbrief in Hebreërs 2 opgetel en ietsie van gesê. Maar Dawid was 'n skaapwagter, en as jy al saam met ons in Bethlehem was, of in hierdie jaar gaan, sal jy Bethlehem ervaar op die open skaapvelde, die herdersvelde, het Dawid baie tyd deurgebring. So hy was 'n persoon gewees wat gedurig na die sterre gesit en kyk het, en gewonder het oor al die sterre. En die Bybel sê, Dawid was so aangeraak deur wat hy gesien het. Hy sê, as ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre wat u toe berou het, hy sien daar die sterre, hy sien 'n heelal wat verskriklik groot is. Nou, ek het nie idee wat Dawid kon gedink het nie, want hy het nie wetenskaplike kennis aan sy kant gehad nie, maar hy duidelik ervaar, hierdie is groot. Hy kon nie geweet het dat die heelal so groot is, dat die lig dit nie kan bereik in 14 biljoen jaar nie. En dit is my so interessant, jy weet, een wetenskap wat my kop die mekaar maak, en wat my wil maak, en ek kan nie dink as ek het begin lees nie, is sterrekunde. Ek kan het glad nie verstaan nie, want hulle praat van biljoene ligjare. En wat hulle eintlik probeer sê is dat een ligjaar is die spoed wat lig kan beweeg in een jaar. Maar neem kennis dat lig beweeg teen 300.000 km per uur in een sekonde.
Je weet, daar die dag het ek in een vliegtuig gevlieg, en ek is die hele tijd, wil ek gaan op die rekenaar, kijk, hoe vind ek vlieg ons? Ek wil dan tenminste bij 2000 kilometer per uur kom. Ja, dit voel voorbij, dit is toch een merk in my leven, ek wil daar kom. Denk een bykie, wat is 300.000 kilometer per seconde? Nie per uur nie. Wat is 300.000? So om net naar die skepping te kyk, soos wat ons vrijdag aand, waarschijnlijk die meeste van ons buitenkant gegaan het, en naar die maan en die sterren gaan kyk het. Gaan kyk het naar die eclipse wat 1 keer 100 jaar plaasvind. En net vir jouself een beeldjie kry van hoe groot is dit. Dat is wetenskaplikes wat sê dat van die aarde af tot aan die begin van die observeerbare einde van dit wat ons nou sien is iets so 46 biljoen ligjare. Ons kan dit in ons kop kry nie. En David het geworstel daarmee. En dan kom hy op plek en sê, wat is die mens dat u aan hom dink? In vergelijking met die groot skepping, met die afstande, met die spoed, met dit wat daar gebeur, as mens dink dat daar een God is wat dit geskape het. Hoekom sal u aan een mens dink? Een mens is in die prentjie so klein, soos een stofdeeltjie op hierdie mat vanoggend hiervoor. Maar toch is daar iets so betekenisvol, dat God aan die mens dink. Die mense kan dat u om besoek, hy dink nie net aan die mens nie, hy besoek die mens. U het om weinig minder gemaakt as een goddelike wese, en om met eer en heerlijkheid gekroon. So God het nie net gedink nie, hy het nie net besoek nie, hy het die mens met het doel gemaakt, en hy het eer en heerlijkheid aan die mens toegegee. En dit laat ons wonder, wat is die mens? Wat is ek en jy vanoggend in hierdie kerkgebouw? Wat is so besonders aan ons? Wat is jy waard? Ek meen, dit alreeds is een baie interessante ding. Daar is wetenskaplikes wat studies gemaakt het daarvan. Daar was een organisatie in Amerika wat een studie gemaakt het van, hulle wonder wat is een mens lichaam waard? Met andere woorde, as jy die lichaam afdeel in chemikalie, en jy verkoop die chemikalie, hulle sê, dan kan jy daar ook R400 kry vir jou lichaam. So jy is tenminste R400 waard. So jylle wat gevoel het, jy is niks waard nie, jy het een beginplek. R400. As jy kan sien, as jy iemand ken in die swartmark, jy gaan een geskok wees, kan jy $45 miljoen vir jou lichaam kry. Nou moet jy dan so'n bietjie fikse gezond wees. Om jou lichaam levendig te hou, en dit is nou buitenlandse statistiek, is waarschijnlijk iets soos $9 miljoen. Jy al die organe begin vuil en so aan. Maar die probleem met al die goeders wat ons daar vir mekaar sê, is dit beteken eindelijk, jy is meer waard dood as levendig. Dit is die versekering werk, hier is die versekering, hulle bepaal, en daar is nou baie modelle in goeders hoe hulle werk, en in Suid-Afrika weet ons, een mens se lewe is beteken nie eers 'n selfoon werd nie. Maar wat is die waarheid van jou lewe? Die waarheid van jou leven is dat jy baie meer waard is as wat jy dink. En dit is baie interessant, iemand het een studie gaan maak, of daar is een wetenskapelike studie gemaakt oor wat is, daar 7,6 biljoen mense op die aardbodem, maar wat is die odds, wat is die kans van jou bestaan? En die vraag was eintlik oor, hoe spesiaal is hierdie 7,6 biljoen mense? En die vraag was, maar om achter te kom van of iets speciaal is, moet ons nou vraag, wat is die specifieke waarde? Nou ek onthou een van die wonderlikste programme waarvoor ek lief was op die TV is hierdie antieke roadshows. Ek weet nie of jy dit al ooit gesien het nie. Dan het jy hierdie mense wat al hierdie ou goed wat hulle opgespaar het en weggebaar het in hulle solders, dan haal hulle dit af, dan bring hulle dit nou na kenner toe. Dan bring die ou junk in my oor na hierdie persoon toe.
En ek onthou een dag was daar een tafelkie wat die vrou gebring het, wat ek nie eers op my erf sal toelaat nie. So sleg lyk hy. En sy sê, sy het hom by 'n veiling gekoop 25 jaar tevore. En die oomblik toe sy dit sê, toe verstaan ek hoekom lyk hy tafelkie so. En ek wou vir haar half sê, as ek met haar kon praat, is ek dink dit was 'n fout om hom te koop. Want sy sê ook, daar was geen plek in haar huis vir hom nie, en sy het hom net eenvoudig dadelik solder toe gevat. Maar die ou sê, dis 'n stikkende tafelkie, dis 'n gebroke ou tafelkie, dit lyk soos niks werd nie, maar op 'n veiling het daai tafelkie $541,000 behaal. Net soos wat hy gelyk het, want daar was iets besonders aan hom. En ek wil vanoggend sê, daar's iets besonders aan jou, meer as wat jy dink vanoggend. Jy kyk na jouself, en dalk hou jy van jouself, of dalk hou jy nie van jouself nie. Dalk wonder jy oor, hoekom leef ek nou, wat is die sin van dit alles? Nou die studie was gedoen gewees oor die uniekheid van 'n mens. Wat is die kans dat jy geleef het? En daar was hierdie ouens is statistikuste, so hulle toer met syfers. So hulle het uitgewerk, die kans vir jou bestaan is, net die kans dat jou pa en jou ma ontmoet het, is 21,000. Die feit dat hulle ontmoet het trou is 1 in 2,000. En so het hulle afgegaan, en waarby hulle uiteindelik uitgekom het, is by 'n syfer van, die kans vir jou bestaan is 1 × 10^2 miljoen, daar is eindelijk verkeerd geskryf, ek het hom reg gemaak, maar vir een of andere rede het hy daar uit, 10 × 2,685,000, weet jy hoe baie is dit? Net of jou te sê, dat in die heelal, bestaan daar maar 10^80 atome. En wetenskaplikes het statisties uitgewerk, die kans vir jou bestaan is eindelijk nul. Dan moes 'n God gewees het. Wat besluit het, dat jy die babietjie sal wees wat jou mama vasgehou het. Dat jy die persoon sal word wat jy vandag is. En dit vat my na Dawid se skrifgedeelte toe, wat Dawid sê, wat is die mens dat God oor hom gedink het? Dit onderstreep die feit dat God iemand in die skepping iewers oor jou gedink het en 'n plan vir jou lewe gehad het. Wat is die mens dat een om dink? Dat's dalk niks vir ons besonders aan die mensie, maar as in God se oë is daar 'n plan, is daar 'n doel, en dit is waarom hy aan jou gedink het. Dink net gou aan hierdie woorde, en dit is vir my van die mooiste woorde in die Bybel, Jeremia 29 vers 11, ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, God dink oor jou, dis wat hy skrif sê, God dink oor jou. Een van die mooiste dinge wat 'n mens sekerlik vir 'n ander mens kan sê is, ek het aan jou gedink hierdie week. Wat sê jy eintlik vir daardie persoon? Jy sê vir daardie persoon, weet jy wat, jy is belangrik vir my. Daarom het ek tyd, wat ek nooit weer kan terugkry nie, het ek gespandeer om aan jou te dink. Die skepper van die heelal, die een wat al die sterre gemaak het, en die maan wat verduister is, Vrydag aand, en die hele aarde in sy wentelbaan hou, is die een wat oor jou gedagtes het. En die baie interessante vraag is, wat dink God wanneer hy aan ons dink? Dan antwoord hy dit. Hy sê, gedagtes van vrede, 'n hoopvolle toekoms en so meer. God het nie net aan jou gedink nie, hy het jou geskape. Die manier hoe jy lyk vandag, is God se plan. En hy het jou geskaap op 'n wonderlike wyse. Hy het jou net minder gemaak as 'n goddelike wese. Hy het jou niere gevorm in jou moeder se skoot, jou in mekaar geweef. Psalm 139. Nog meer, God besoek jou. God besoek jou deur sy sterfdood aan die kruis. Hy het aarde toe gekom. Ons ken daai hele storie. Ons is duur gekoop deur die bloed van Jesus Christus. Hy besoek jou nie net deur die kruis nie, hy besoek jou deur dat hy persoonlik aan jou deur kom klop en met jou praat. Selfs vanoggend in hierdie diens praat God met jou. Hy besoek jou, hy kom deur sy Heilige Gees en hy praat met jou. Hy roep jou.
Maar God het jou ook met onderscheid gemaakt. God het jou met eer en heerlijkheid gekroon. En ek kan letterlijk ure lang met jou praat oor hierdie een versie, wat op Psalm 8 staan. Dit alles het God gedoen, want God het een bestemming vir jou. God wil jou laat heers oor die werke van sy hande. Hy wil alles om die voete stel. Hy het een plan met jou leven, want jy is bestem vir betekenis. En dan eindig hy die psalm te sê, o Heere, onze Heere, hoe heerlijk is die naam op die ganse aarde. Jou leven het waarde, want Godse hand is op jou bestaan. Terwijl ek aan denk en bid, besef ek net, daar is mense se levens wat waardeloos, sinneloos, betekenisloos verloren gaan. En dat is goeie voorbeeld in die Bijbel daarvan, en ek het verlede week een paar van julle opgenoem. God het so een plan gehad vir Samson, wat so groot was. Dit is een hartseer story dat Godse plan vir Samson nie geëindig het soos wat God het wou geëindig, gehad het en moet eindig. Godse plan met Saul, koning Saul, Godse plan met sommige konings van Israël, en wanneer jy die stories, die Hebreeuwse tekst mooi lees oor die konings van Israël, lees jy van sommige konings soos koning Joas wat wakker geskrik het een dag en besef het God het een plan met sy leven. En hy gaan in die plan invloei. En hy het uiteindelik sy betekenisvolle bestemming bereik. My taak as julle geestelike leier is, om jou te help om te verstaan dat jy bestem is tot betekenis. Dat jou leven waardevol is. Dat jou leven iets beteken. Dat God een plan het en een doel het. En dat jy moet ophou om te focus op hoe moet jy heeltyd bestaan. Hoe moet jy dit elke dag bestaan. En dat jy jou oë moet oopmaak, dat jy een ontwakingsoomblik moet hê om te sê, maar ek is vir meer bestem as wat ek nou ervaar. En ek het nodig om op te staan en God se hand op my lewe toe te laat, sodat ek kan word wat God bedoel het, ek sal wees. Weet, een van die mooiste gedigte in die Christendom seker, is hierdie gedig. En ek weet nie of jy al ooit die gedig gehoor het van The Old Violin, The Touch of the Master's Hand. En dit gaan oor hierdie gedigie wat waarskynlik regtig by 'n veiling gebeur het, waar 'n ou viool wat stikkend was, of dit gelyk of hy stikkend is, gelyk of hy 'n paar shots al gevat het, hy's oud, hy lyk of hy niks meer werd is nie, hy lyk soos typies daai viooltjies wat jy nou in jou huis opsit as 'n ornament, nadat jy baie geld gespandeer het om hom weer te restaureer. En in hierdie veiling was hulle besig om daar die viool op te veil, maar hulle kon nie 'n prys kry nie. Dit begin by sente. Mense was nie bereid om meer as $1 vir daai viool te betaal nie. En terwyl die veiling aangaan en die afslaer half geïrriteerd en gefrustreerd voortstrompel met hierdie viool, staan een man in die agtergrond op, aan die ander agterkant op, en hy kom stap vorentoe, en hy vat die viool, en hy begin die viool in te stel. En hy begin, hy is 'n meesterviolis, en hy begin hierdie viool te speel. En die mooiste klanke kom uit hierdie viool uit. En die oomblik toe die laaste klank verdwyn en stil raak, toe begin die mense om te bee op daar die viool, en duisende dollars later, het daar die viool een eienaar gekry. En daar is iets in hierdie gedig wat vertel van een meester, die meester violis, wat die oomblik as hy sy hand op jou leven plaas, het jou leven groot waarde, groot waarde. Waarom baie mense nie hulle bestemming bereik nie, nie uitkom waar God bedoel het hulle moet wees nie, is hulle kort Godse hand op hulle lewe. En ek gaan vanoggend vir jou bid, maar voordat ek dit gaan doen, gaan ek vra dat Marley vir ons daai liedjie kom sing.
kom sing die story van die viool. En ek wil hê jy moet kyk na die beelde en jy moet vir jouself sê, ek is daar die viool. It was battered and scarred, and the auctioneer found it was hardly worth his while to waste much time on the old violin, but he held it up with a smile. It sure ain't much, but it's all we got left. I guess we ought to sell it too. Now who'll stop the bid on the old violin? Just one more and we'll be through. And he cried, one, give me $1, we'll make it two. Only $2, we'll make it three. $3 twice, now that's a good price. Who's got the bid for me? Raise up your hand and don't wait any longer. The auction's about to end. Who's got four, just $1 more to bid on the soul violin? Well, the air was hot and the people stood around as the sun was setting low. From the back of the crowd, a gray-haired man came forward and picked up the bow. He wiped the dust from the old violin and tightened up the strings. Then he played out a melody pure and sweet, sweeter than the angels sing. Then the music stopped and the auctioneer, with a voice quiet and low, he said, what am I bid for the old violin? As he held it up with a bow, yeah. And he cried, one, give me 1,000, we'll make it 2,000. And 3,000 twice, now that's a good price. Come on, who's got the bid for me? And the people cried out, what made the change? We don't understand. Then the auctioneer stopped and he said with a smile, it was the touch of the master's hand. Now you know many a man with a life out of tune. He's battered and scarred with sin, and he's auctioned cheap to a thankless world, much like that old violin. Then the master comes and the foolish crowd, they never understand the worth of a soul and the change that is wrought by just one touch of the master's hand. The saving touch of a master's hand. Ja, baie dankie, Marlo. Yes. Oh, jou lewe het soveel waarde wanneer God net sy hand op jou lewe plaas. Miskien het jy die afgelope tyd geworstel met jou bestaan, waar jy is en wat jou lewe beteken. Ek weet,
God het vanoggend met jou gepraat. Misschien het jy net nodig dat God sy hand op jou leven sal plaas vanoggend. So kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, dankie dat ons by mekaar kan wees. Die bewus kan wees van, U is in hierdie plek. Here, vanoggend was het nie een mens wat gepraat het met een gehoor nie. Dit was God wat met ons, U het met ons gepraat. Here, in hierdie auditorium sit hier soveel mense, waardevolle mense, omdat U aan hulle gedink het, omdat U hulle geskaap het, omdat U 'n bestemming met hulle in oog het. Here, maar mense wat net weer 'n aanraking van God nodig het, wat weer nodig het dat die meester sy hand op die viool van hulle lewe geplaas word. En vanoggend weet ek, Here, iets gaan begin vanoggend in hierdie plek, Here, wat 'n wêreld gaan verander. En net daar waar jy sit vanoggend, voordat ek verder gaan om te bid, as jy voel die Here het vanoggend met jou gepraat, en jy raak diep bewus daarvan dat God oor jou dink, dat God 'n plan met jou het, en dat God op pad is met jou, en dat jy vanoggend die hand van die Here op jou lewe nodig het, wil jy nie net vinnig jou hand opsteek, en ek wil vir jou bid vanoggend. Dankie, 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 dankie. Sonder dat enig iemand rondkyk, wil jy nie net vinnig opstaan, ek wil vir jou bid vanoggend, ek wil nie nou aangaan nie. Voel, hierdie is een kairos oomblik, hierdie is een goddelike oomblik. Soveel mense wat diep bewus is dat God met ons praat, dat God iets vir hulle sê. Here, ek wil bid dat nie my hand nie, maar die meester se hand nou op elkeen van hulle sal rus, daar wil hulle staan volgend, Here. Dat daar een goddelike bewustheid in hulle sal wees van, die Here het met my lewe plan. En ek wil die Here toelaat om klanke voort te bring deur my lewe. Klanke van bestemming. En dat God sy doel deur my lewe sal bereik. Ek wil bid, Here, dat U elkeen van hulle sal seën vanoggend. Dat U elkeen van hulle sal ontmoet vanoggend, Here. Dat hulle met hierdie bewustheid sal lewe, God is in ons. God is met ons. My lewe het betekenis en waarde. As ek na die sterre, die maan en die hemelruim kyk, wie is ek dat die Here aan my gedink het? En dat daardie persone, Here, U naam sal loof en sal eer vir U plan wat U besig is om te bewerkstellig in hulle lewens. Ek bid dit vanoggend in Jesus naam vir hulle, seën hulle, ontmoet hulle, Here, laat hulle U hand vanoggend op hulle lewens ervaar. Amen. Amen, kom ons allemaal staan en dan sing ons. Stand in you for me now.
sit plek en neem asseblief. Baie dankie. As jy dalk vanoggend vir die eerste keer hier so besoek by Collage, as jy dalk net vir ons ligte kan aansit asseblief, wil ons net vir jou vra om jou hand op te steek. Ons wil net iets in jou hand gee as jy vanoggend vir die eerste keer hier is by Collage, steek net hoog op dat ons kan sien asseblief. Jy kan sien daar so regs aan my regterkant, daar links bo. Baie, ons vertrou regtig, baie welkom, ons vertrou julle het 'n goeie diens saam met ons gehad en julle gaan lekker kuier. As julle nou uitbeweeg, kan julle net die voucher neem, daar in die gang is 'n tafel wat sê nuwe besoekers, jy kan net daar vir jou brownie afhaal en dalk nog 'n bietjie meer inligting kry. En dan net so laaste nota, neem net kennis vanaand met die kursusse van 6:00, gaan ons nie eers in die auditorium by mekaar kom nie, ons gaan direct na die verskillende lokale toe gaan, so 6:00 direct by die lokaal waar die kursus aangebied was. Mag die Heere jou ryklik seën, mag jy sy vrede ervaar en sy teenwoordigheid en 'n goeie week hê. Dankie, tot ziens.